Hallo, hallo, Giselle hier. Goed, kom ons gesels vinnig. Pretoria, Casa Toscana, die Blou Hond Theater, 16 Mei. Wat maak jy die 16de Mei? Ek sê jou sê, kom kuier saam met my. Ek doen 'n verskriklike lekker vertoning die 16de Mei by die Blou Hond Theater en natuurlik is jy genooi. Ek wil jou daar sien. Ek is verskriklik opgewonde oor hierdie ene. Hierdie is my eerste keer by die Blou Hond Theater en ek sien sommer verskriklik uit en ek sien uit om jou daar te sien. Maar ek moet sê daar's mense wat vir my elke keer as ek 'n vertoning adverteer, dan sê mense, "Wanneer kom jy Pretoria toe? Wanneer sien ons jou in Pretoria?" En dan as ek in Pretoria is, dan kry ek altyd na die tyd boodskappe wat sê, "Ah, ons het dit gemis. Wanneer sien ons jou weer? Asseblief laat weet." Ek laat weet nou, mense, 16de Mei is ek by die Blou Hond Theater by Casa Toscana in Pretoria. Moet dit nie mis nie. Kry vandag nog jou kaartjies. My vertoning begin om 8:00 die aand. Maar ek doen hierdie vertoning in samewerking met Fuera Cosmetics en natuurlik is my kollega Heidi daar en gaan sy van so vroeg as 6:30 af al vir jou 'n lekker masterclass gee en vir jou so 'n bietjie meer wys oor die grimering en wat jy kan doen en hoe jy dit kan doen en wat ook al. Sy gaan natuurlik ook vir jou 'n liedjie of twee doen en dan van 8:00 die aand af sien ek jou op die verhoog. Nou net luister net gou-gou vir al die manne daar buite. Moet nou nie dink omdat daar nou 'n masterclass is in make-up dat jy nou by die huis moet bly nie. Ek wil jou daar sien. So wat jy doen, is jy los vir mamma, laat sy nou haar make-upies geniet daar so binne en dan kan jy haar miskien 'n bietjie bederf met 'n ietsiekie wat sy kan huis toe vat, 'n ou lipstifie of 'n onderlaagie of 'n dingetjie. Maar daar's 'n verskriklike lekker restaurant. So mense, jy kan voor die vertoning by die restaurant gaan eet. Al die manne kan lekker kuier by die restaurant en of jy kan self meer van die make-up leer. Hoekom dan nou nie? Maar as jy nie by die restaurant wil eet voor die vertoning nie, is jy ook welkom om 'n platter te bestel wat jy natuurlik kan geniet tydens die vertoning. Julle moenie hierdie misloop nie. Ek sien verskriklik uit. Hierdie gaan 'n lekker een wees. Hierdie gaan 'n verskriklike mooi en spesiale vertoning wees. So as jy nou nog nie by 'n Giselle vertoning was nie, hier is jou kans. 16 Mei by die Blou Hond Theater. Moet dit nie misloop nie. Boek vandag nog jou kaartjies. Bel hulle, kontak hulle, bespreek jou plek, bring jou vriende en familie saam en kom kuier saam met my. Dit gaan een ongelooflike lekker en spesiale aand wees. Jy kan kaartjies boek by www.gisellemusiek.co.za of so maklik soos www of bookings@casatoscana.co.za en bespreek jou plekkie, bespreek jou platter of gaan eet by die restaurant voor die tyd. En as jy belangstel, kan jy kom vir die masterclass. Dis alles ingesluit by die prys. So jy betaal nie ekstra vir die masterclass nie. Alles is ingesluit by die showprys. So, vir die wat belangstel, jy kan kom masterclass kom geniet voor die tyd van so vroeg as 6:30 af en dan 8:00 die aand sien ek jou op die verhoog en dan is dit ek en jy vir een verskriklike lekker kuier. Ek sien uit. So, moet nou nie weer na die tyd vir my sê, "Ag, oh, ons het dit gemis en ons wil jou so graag sien." Ek is 16 Mei by die Blou Hond Theater. Moenie hierdie ene mis nie. Moet hom nie mis nie. Hier kom 'n verskriklike lekker aand. Bespreek jou kaartjies, nooi jou vriende en familie saam en ek sien jou die 16de Mei. Cheers!